Goeiemôre. Hoop dit gaan goed met jou vanmôre. Nou, ek wil volgende keer 'n vraag vra, weet, sommer so op die nigter maak wil ek jou vra. Wie is in beheer van jou lewe? Wie beheer jou lewe? Met die natuurlike antwoord wat nou so opkom is, die Here is in beheer van ons lewe. Nee, die Here is my Heer, hy is in beheer van my lewe. Maar ek wil nog 'n scenario hier sit. Is dit tyd wat ons beheer of is dit werklik die Here? Want as jy miskien nog die verskoning gemaak het, of jy dalk miskien mense gehoor wat die verskoning maak, weet jy, ek het nie tyd om by die Here uit te kom. Ek het nie tyd vir bid nie. Weet jy, ek het regtig nie tyd om Bybel te lees en goed. Jy weet my dag is net so besig. Ek het nie tyd vir hierdie goed nie. Dan is dit inderwaar. Die Here is nie meer beheer van jou lewe nie. Tyd is. En ek weet ons almal is in dieselfde bootjie, weet. Tyd is 'n kommoditeit wat ons almal meer wil van hê. En dis ons tyd is baie kosbaar vir ons. Ons wil dit nie mors nie. Maar beheer tyd ons lewe of is regtig die Here? So nou as jy dalk miskien gehoor het iemand wat sê, hoor jy, ek het nie tyd om tyd saam met die Here te spandeer nie. Ek het daai 5 minute net om stil te raak vir hom nie. Dan weet ons, daai persoon is onder die beheer van tyd. En die Here is nie werklik eerste prioriteit in sy lewe nie. Die Here sê in Deuteronomium 6 vers 5 sê hy, weet, ons moet die Here lief hê met ons hele hart, ons hele siel en al ons krag. Met al ons krag moet ons hom lief hê. So, en dit geld ook vir ons tyd. Kom ons plaas hom eerste. Ons werklik kan sê, die Here is ons Heer en ons is onder sy leiding, onder sy beheer, nie tyd nie. Amen. So hierdie week, kom ons ondersoek onsself. Onder wie se beheer is ons? Tyd of werklik die Here se? Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die goedheid, die genade, Here. Here, ons kom met weer vanoggend om net te sê, Here, U is 'n beheer oor ons lewens. Here, ons plaas ons lewens in U hande. En U weet onder U gesag, want Here, U is ons Heer, U is ons God, U is ons koning. En ons kom weer om net weer eens te sê, Here, ons die lief met ons hele hart, ons hele siel en ons al ons krag. Ons eer U vir dit, Here, in Jesus naam. Amen.